Goeiemôre, dis 'n voorreg om vanoggend weer saam met u te kan wees, al is dit op hierdie manier. Mag die Heilige Gees ons lei wanneer ons saam stil word rondom sy woord. Ons leef in 'n lewe waar daar soveel verskynheid is. Soveel verskillende opinies, soveel verskillende tipe mense, soveel verskillende maniere van doen. En op sigself is dit goed, verskynheid is goed, maar dit skep ook soveel konflikgeleenthede. En toe die sonneval ook nog plaasgevind. En nou is daar selfgesentreerdheid. Daar is 'n eie ek. Daar is 'n ek wen en jy sal verloor. En daar is 'n agteraf agenda wat skielik ingeslyp het. Of in die huwelik is dit soms die geveg om te kry wat ek wil hê. In besigheid is dit elkeen vir homself. In konflik is dit hoe kry ek dat jy moet ingee. Daar is soveel misverstande. Elkeen wil net gehoor word. Daar word so min geluister. Maar Christus het ook gekom. Hy het gekom na hierdie wêreld toe, juist as gevolg van die sondeverlorenheid. Hy het gekom om versoening te bewerk. Hy het gekom om herstel te bewerk. En ons kan deur geloofsomhelsing daarvan in die geloof, is ons as kinders van God juist produkte van versoening. Ja, ons kan versoening beleef, in goeie verhoudinge leef, met begrip van mekaar en vir mekaar. Ons is bedoel om vanuit Christus se versoening te leef. Ons is bedoel om die mens agter die argument raak te sien. Ons is bedoel dat mense in ons saamleef met hulle iets sal beleef van God se liefde, van God se versoening. Ja, konflikhantering en versoening is nie vir 'n kind van die Here maar net tegnieke of 'n formule of 'n resep nie. Dit is wie ons is en dit is wat ons leef. Maar ek moet eers versoening ontvang en omhels voordat ek versoenend met mense kan omgaan. Ek moet eers vergifnis ontvang voordat ek waarlik vergifnis kan gee. Ek moet eers besef hoe waardevol is ek vir God voordat ek ter wille van ander mense die minste kan en sal wees. Ek moet eers self God se onvoorwaardelike liefde vir my omhels sodat ek waarlik onvoorwaardelik kan lief hê en kan gee sonder om terug te verwag. In alle verhoudinge, in huwelike, vriendskappe en werksituasies. En daarom kom ons gaan lees 2 Korintiërs 5 vanaf vers 14. Daar staan: die liefde van Christus dring ons. En dis eintlik ons diepste motivering. Nou, hierdie een sinnetjie is die diepste motivering om ons die evangelie sal deel om mense te help op hulle lewenspad, maar ook meer konkreet die diepste motivering vir konflikhantering, versoene in die strewe om mense by mekaar te bring en heel te maak, verhoudinge heel te maak. Die diepste motivering is juist dit wat staan in vers 14. Die liefde van Christus dring ons. Die liefde van Christus dring ons omdat ons tot die insig gekom het dat een vir almal gesterf het en dit beteken dat almal gesterf het. Hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en uit die dood opgewek is. Dan word dit gaan nie meer oor my nie. Dit gaan nie oor die eie ek nie. Dit gaan nie oor my eer wat gekrenk word en ek myself laat geld nie. Ek het gesterf in Christus om in Christus. Ek het gesterf sodat ek in Christus en vir Christus kan lewe. Dan verder van vers 16. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Weer eens, hier waar daar staan die eie ek, die ou mens, die lewe vir myself mens, is nou dood en is verby. Ek het nou 'n nuwe lewe en is 'n nuwe persoon en daarom het ek nuwe doelwitte en daarom gaan ek konflik anders hanteer, mense anders hanteer, gaan ek juis versoenend werk. Vers 18. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van versoening toevertrou. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het
en die mens hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou. Ons tree dus op as gesante van Christus. En dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. As nuwe mense, die ou is verby, die nuwe het gekom, is ons doelwit dus om in versoening wat Christus vir ons bewerk het te leef, maar ook om hierdie versoening wat ons in die geloof omhels het en self in leef, ook aan ander te bedien. Ek moet daarvan oorloop. Ek moet ook ander daartoe oproep. En nou hierdie teksgedeelte is primair gerig tot die oordra van die evangelieboodskap en redding deur geloof in Christus, Christus wat vir ons gesterf het, en dat ons so in versoening met God kan wees, maar ook vanuit 'n verhouding met God, vanuit hierdie versoeningsverhouding met God, gaan het oor die oordra van versoening aan mense en selfs tussen mense. Met ander woorde, konflik oplossing, vredemakers. Romeine 12 bevestig het vers 1, wat sê eerstens die grond, op grond van die groot ontferming van God, en dan bietjie later vers 17, moenie kwaad met kwaad vergelyk nie. Ag, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. Of in vers 18, as het moontlik is, so ver het van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Dis wie ons is. Dis wat ons van God ontvang, wat ons is, wat ons leef en wat ons uitleef. Ons het dus vanuit ons versoening met God, vanuit ons vrede met God, is ons dus, het ons die bediening van vrede en van versoening, en dit is gerig om heel te maak, om mense by mekaar te bring, om herstel van verhoudinge te begelei. In ander woorde, hierdie bediening van versoening wat in praktyk uitkom ook in hoe ons mense hanteer en konflik hanteer, beteken dit is belangriker dat iemand iets van Godse versoening en Godse liefde in my raak sien, as om bloot die argument te wen. Dis belangriker dat hulle Godse liefde en Godse versoening raak sien, as bloot die argument. Maar nou sien ons dat as bedienaars van versoening, wat die evangelie uitdra en ook vrede en herstel en konflik oplossing in die wêreld indra, sien ons daar sekere dinge wat net deel is van ons lewe. En deel van ons lewe moet wees. Sekere eienskappe. En ons kry dit onder andere in Filippense 4 vers 5, waar dit gaan oor inskikkelijkheid. Daar staan, wees inskikkelijk teenoor alle mense, die Here is naby. Of Titus 3 vers 2, hulle moet van niemand kwaad praat nie en nie risie soek nie, hulle moet inskikkelijk wees en altyd bedagsaam teenoor almal. Dis wie ons as Christene is. Of Jakobus 3 vers 17, wysheid kom van bo en is allereerst sonder bybedoelings en verder is het vredelievend, inskikkelijk, bedagsaam. Eintlik letterlik in die oorspronklike taal beteken dit ook maar iets soos inskikkelijk, om iemand anders se belange te dien, om gereed te wees oortuigend. En dan gaan die teks verder, inskikkelijk, bedagsaam, vol medelee, goeie vrugte, onpartydig, opreg. Die wysheid, hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Ja, eintlik in al drie hierdie verse waar daai woord inskikkelijk gebruik word, het dit die betekenis van ek is in my wese gematig, geduldig, bereid om stil te bly, bereid om te verdra, eintlik maar gereed. Ek is gereed om tot 'n vergelyk te kom, om versoening te bereik. So as bedienaars van versoening het ons ook hierdie eienskap wat deel van ons is en wat ons ontvang en wat deel van ons lewens moet wees, is inskikkelijkheid, maar ook ons vergeld kwaad met goed. Nou, iemand het gesê, om goed met kwaad te vergeld, dit is duivels. Om goed met goed te vergeld, dit is menslik. Maar om kwaad met goed te vergeld, dit is eintlik goddelik. Dit is eintlik wat Christus kom doen het. Ons wat in kwaad gelewe, in opstand teen hom, het hy gekom en hy het liefde betoon vir ons en vir ons gesterf aan die kruis. En dit is wat ons ontvang in Christus. Dis wat ons indra in hierdie wêreld in moeilike situasies in konflik in, om kwaad met goed te vergeld. Dis wie ons is. Ons het nou net in Romeine 12 gelees,
dat op grond van die ontferming van God, moenie kwaad met kwaad vergeld nie, wees goedgesind teenoor alle mense. Maar daar is nog een derde eienskap wat ook deel is van ons leven als bedienaars van verzoening. En dit is, ek kyk nie net na myself nie. Misschien het op verskillende gedeeltes ook andersins in die Bijbel, in 1 Korintiërs 13, waar daar gepraat word van die liefde wat God het, wat God vir ons het en wat God vir ons gegeet en wat ons ook moet uitleef. En dan staan daar die liefde handel nie, onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Of Filippense 2 vers 4, jy moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Is net te loop so opmerkelijk dat hierdie gedeelte in Filippense ook vooraf gegaan word met die woorde, aangezien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur sy liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige meegevoel en meelewe. Dan oor die motivering, dit wat ons in Christus het, daarom gaan ons nie net aan eie belang dink nie, maar ook aan die van ander. Ja, vers 5, daar in Filippense 2, gee ook die besonderse norm amper van dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Dit is, soos ek net al gesê het, eers wanneer jy eindelijk jouself verloor en in Christus jou ware identiteit vind, is dan wanneer jy kan kyk na anderse belange, sonder om so te cover vir jouself en so gul ontstel te raak oor wat ander van jou sê en aan jou doen en wat hulle nie vir jou doen. Met ander woorde, nie so lig geraak te wees. Want jy weet wie jy is in Christus. As jou identiteit in Christus vasstaan, dan word ek nie so makkelijk, dan is ek nie so lig geraak en dan word ek nie so makkelijk benadeel. Dis dan, wanneer ons in Christus is, dat jy makkelijk kan vergewe. Of soos 1 Korintiërs 13 sê, dat ons nie boekhou van die kwaad nie. As jou identiteit vas in Christus is, dis dan wanneer jy nie reactief negatief optree as iemand iets van jou sê, of selfs negatief iets van jou sê en van jou verskil nie, so asof jou identiteit bepaal word deur wat mense vir jou sê en wat mense aan jou doen. Nee, jou identiteit is vas en seker in Christus. Om vry te wees van mense, om jou nie te laat dikteer deur die negatiewe dinge wat mense van jou sê nie, moet jy vry wees van jouself. Maar om vry te wees van jouself, moet jy gebonde wees aan Christus. En jou identiteit moet in Christus lê. Wanneer jou identiteit in Christus is, dan is jy vry van jouself. En dan is jy vry van daardie selfgesentreerdheid van, ach, ek is wat mense van my sê. En dan is ek vry van mense. Ek leef nie meer nie, sê Galasiërs 2 vers 20, maar Christus leef in my. Met ander woorde, jy ontvang die in Christus versoening en genade, deur dat jy die geloof omhels. En daarom is jy 'n bedienaar van versoening, ook na buite wat vrede en liefde en herstel indra in jou leefomgeving. Daarom is selfgesentreerdheid en liggeraaktheid nie meer deel van jou lewe nie, maar inskikkelijkheid wel. Daarom is jy 'n vredemaker en 'n konflikoplosser. Maar een laaste deeltjie, en dit gaan oor prakties. Hoe gaan ek met hierdie dinge wat ek is, wat ek ontvang, hoe verskil ek van iemand? In die werksituasie, in die huwelik, in onderhandelinge, in die politiek, in kultuur, in verskillende rasse, verskille tussen vriende. Hoe tree ek op dat daar versoening is, en dat daar heelmaking is, wat God vir my vra om in te dra in hierdie situasie. Prakties. Hoe neem ek 'n besluit as daar verskillende opinies is oor wat besluit moet word? Nou, vanuit die beginsels wat ons nou net gesê het, hierdie paar praktiese punte. En die eerste is, daar wil altyd die uitgangspunt wees, ek gaan kyk wat is die beste van die geheel, vir die geheel en nie net wat is die beste vir my nie. Jy gaan kyk na almal wat betrokke is in hierdie situasie. Jy gaan nie net die beste vir jouself kry nie, maar inderdaad dink jy ook vir ander wat rondom jou staan en hoe dit hulle beïnvloed. Hoekom? Want versoening is deel van jou lewe as kind van God. Hoekom? Want jy sien en erken ook die ander persoon as iemand wat deur God geskaap is.
want jy is inskikkelijk en jy wil graag tot de opbou kom, tot de versoening kom, wat voor al twee goed is. Ja, jy weet, God is op pad met jou, maar God is ook op pad met daar die ander persoon met wie jy in conflict is. Godse plan sluit die geheel in en nie net vir jou nie. En daarom kyk jy as uitgangspunt in conflict, wat is die beste, dis die uitgangspunt, wat gaan die beste wees vir die geheel? Het help nie ek wen en ek kry plus 10 en het is ten koste van die ander wat minus 10 kry nie, want dan kry ons eindelijk as geheel 0. Maar het tweede ding, as ons daarby wil uitkom, beteken het, ons moet luister. Luister en verstaan en mooi verstaan, nie net wat die persoon sê nie, maar hoekom hy dit sê. Hoekom moet ons so mooi luister? Want die Bybel sê so. Onder andere ek in Jakobus 1 vers 19, maar dit moet julle in gedagte hou, elke mens moet maar te gewillig wees om te luister. Nie te gauw te praat nie en nie te gauw kwaad te word. Prediker 5 sê ook, jy moet nie te gauw praat. Met ander woorde, ek moet eers hoor, en ek moet eers so hoor, dat ek werkelijk verstaan. Dit is nie net goeie communicatie nie, dit is nie net een van die habits van 7 Habits of Highly Effective People van Stephen Covey nie. Dit is een skrifbeginsel. Om eers te luister, en eers te verstaan wat die persoon sê, en ook te verstaan, hoekom sê hierdie persoon so? Wat is die rede, wat is die begronding? Ja, om reg te communiceren. En hulle sê ware communicatie, regtige communicatie is eers wanneer die persoon weet dat jy verstaan wat hy gesê het. Dan is daar eers werklike regte communicatie. En dit is ons maar so, daar is altyd een sender wat een bepaalde boodskap stuur naar die ontvanger toe, maar die sender kodeer sy boodskap in een bepaalde taal, in een taalgebruik, in kennis van die onderwerp, in een bepaalde emosie wat hy het op die stadium, en die ontvanger dekodeer die boodskap in sy taal, in sy kennis van die onderwerp, in sy emosie wat op die stadium het, en baie keer, dan kom daar een ander boodskap by B uit, as wat A gestuur het. En dit is nie noodwendig iemand se skuld nie. Het is net hoe dit is, en die enigste manier hoe ek reg kan communiceer, is om te sê, verstaan ek jou reg, dat jy dit en dit gesê het? Nee, wat ek eindelijk bedoel het, is dit en dit, oof, is dit wat jy gesê het? Ja, dit is wat ek bedoel het. Dan moet eers een paar loops gemaakt word, zodat ek rarig kan verstaan wat die ander persoon sê, wat hy daarmee bedoel, en hoekom hy sê of sy sê wat hulle sê. En vir ons as christene, as ons tot versoening wil werk, is het wesentlik belangrijk dat het net deel van ons menswees is om eers te luister, eers te probeer te verstaan, eers te probeer verstaan, en ook die motivering te verstaan. En as eers dan vanuit die ding van, ek kyk na die geheel, ek luister eers, en probeer verstaan, en dan ook aan die kant om, dis eers dan, dat ons kan kom by punt C, van A, ek en jy het die opinie, B, ek het die opinie, maar ons moet kom by C, wat gaan ons opinie wees? Twee prentjies moet een word. En het is so, dat hierdie prentjie van jou, en daardie prentjie van my, en dan ook op die ouwe ons gesamenlijke prentjie, jy moet natuurlijk altyd getoets word aan die skrif. Dis die dealbreaker. Jy moet volgens Godse wil wees. Maar, en dit is die maatstaf. Is A, is joune, is ons in volgens Godse skrif, en as het nie is nie, moet dit eers aangepas word, so dat in lijn met Godse woord sal wees. Maar die punt is, soms is daar A en B, wat in lijn met die skrif is. En nou moet ons op C prentjie kry, wat natuurlijk ook in lijn met die skrif is. En die enigste manier is, om te sê, ons wil kyk na die beste van die geheel, ons wil regtig verstaan wat jy sê en hoekom, en wat jy sê en hoekom, en dan werk ons kreatief, inskikkelijk, na prentjie C toe. En partykeer gaan hier prentjie C in lyn wees wat A gesê het, of partykeer gaan C in lyn wees wat B gesê het, of partykeer in die middel, of iewers op hierdie lyn. Maar die punt is, as ons mekaar eers verstaan het, en hoekom dit vir elkeen belangrijk is, dan kom ons tot 'n vergelyk met inskikkelijkheid, in die Heere. En sluit af. Waarom versoenend werk? Waarom mekaar regtig probeer vind? Waarom werk na die beste vir die geheel? Waarom eers luister en verstaan? Waarom met inskikkelijkheid soek na oplossings? Want ons is produkte van Godse liefde. Ons is produkte van Godse versoening.
Ons is producten van zijn genade. Ons is deel van zijn span, zijn kinders, wat heel maak en wat herstel bring en wat verzoening ook indra. Ons weet dat God met ons op pad is, maar ook met die personen wat hij oor ons pad brengt. En daarom werk ons verzoenend tot gezamenlijke doelwitte, want ons is producten van verzoening. Ons is bedienaars van verzoening. Dit is wat ons tekstvers sê. Dit alles is die werk van God. Hij het ons in hom versoen, in Christus versoen. Hij het ons dier Christus met homself versoen en aan ons die bediening van versoening toe vertrou. Mag gaan ek en jy die versoening wat die Heere vir ons gegeet, nie net self omhels en leef uit jou versoening met God nie, maar mag ons oorloop van sy versoening. Mag ons een bediening van versoening hê, wat ook mense verhoudinge en konflik situasies oplos, om werkelijk voor die Heere by mekaar te kom. Amen. Kom ons bid saam. Dank die Heere dat U versoening gebring het, en dat ons in een verhouding met U kan staan. O Heilige Gees, wil U ons begelei, om daar die versoening te leef, nie net self nie, maar dit ook uit te leef, na elkeen met wie ons in contact kom. Ons bid, Heere, dat U ons sal vervul met U Gees. Ons bid dat U vir ons een diep innerlijke vrede en vreugde sal gee, en dat ons het sal omhels, en dat ons het sal uitleef. Heere God, ons word stil voor U. Ons erken dat U en U alleen is God. U bepaal. U is groot en almachtig. Alle eer kom U toe. Ons kom plaas het vanochtend op niet ons in U hand. Heere, gebruik ons soos U wil. Ons volg waar U ons lei. Ons bid het in die naam van ons Heere en ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. Ontvang die seën wat van die Heere afkom, wat hy deur 'n diensknegt gee. Die Heere seën u en beskerm u. Die Heere verskyn tot die redding en hy is u genadig. Die Heere verhoor u gebede en hy gee aan u elkeen sy vrede. Amen.